my engel, vandag is ons trouwdag. Die groot dag het uiteindelik aangebreek. En vandag is ek jou wettige vrou. Ek is so opgewonde om hierdie nuwe hoofstuk in ons lewens saam met jou aan te pak. Ek kan nie wag om jou in jou pak te sien nie. Jy gaan so handsome lyk. Dankie vir die maatjie wat jy vir my is en die liefde wat ons elke dag kan deel. Dankie dat jy saam met my die Here dien en dat ons huwelik op sy woord kan bou. Liefie, oor 'n paar uur kan jy uiteindelik my trourok sien. Ek is baie lief vir jou. Ek sien jou al 4. Baie baie liefde. Jou amper vrou. Marika Leifert-Larue, 10 jaar terug het ek jou ontmoet. Dink dit was die beste dag van my lewe. Want daar en dan het ek al gesê, jy is my trouvrou. Ek het altyd my oog op jou gehad, maar die afstand was maar altyd 'n moeilike ding. Jare het verbygegaan, maar elke keer as ek jou gesien het, was ek van voor af verlief op jou. Die jaar 2016 was nie my jaar nie, maar toe kom jy daarin en verander alles in 'n oogwink. Jy lyf het my hart weer gesteel en die keer mag jy dit nooit ooit weer teruggee nie. Maar hoekom ek die brief skryf, my lyfie, is om vir jou te sê en ook te beloof dat jy sal altyd my eerste wees, na onsse Vader God. Vir jou sal ek eers stel, jou altyd in ag neem en so jou altyd lief hê en met respek hanteer, soos wat jy dit nog altyd kry en verdien. Ek wil daar wees vir jou in goeie tye, maar ook in slegte tye. Waar ons mekaar meer gaan nodig hê as ooit. Want dis waaroor liefde gaan vir my. Goeie en slegte tye. Lyfie, kan jy glo 10 maande van verloof wees op ons troudag. Ek het jou so lief, ek kan nie meer wag om jou in jou trourok te sien nie. Ek weet nie wat my emosies gaan doen nie. As jy instap, maar weet net dit is goeie emosies. Ek huil maklik en nie altyd van pyn nie, maar ook van blydskap. So Marika Leroe, my lyfie, asseblief wees altyd lief vir my. Want ek gaan altyd wees vir jou. Lief jou, jou amper man. See you soon, almost Miss Van Sail. Love you lots, mama.